Okay, ek lees vir ons uit Esdra 9. Nadat hierdie dinge afgehandel was, het die leiers na my toe gekom en gesê, baie van die Israeliete, selfs ook van die priesters en die leviete, het hulle nie van die ander volke in die land afgesonder nie. Hulle het van die afstotelike praktyke van die Kanaaniete, Hittite, Feresiete, Jebusiete, Ammoniete, Moabiete, Egiptenaars en die Amoriete begin beoefen. Van die mans en hulle seuns het met van die vroue van die land getrou. Deur dit te doen, het hulle die heilige volk van God met die bevolking van die land vermeng. Om die kroon te span, was die ambtenare en die leiers die eerstes om dit te doen. Toe ek dit hoor, het ek my klere geskeur en my hare uit my kop en baard getrek. Ek het geskok bly sit. Almal wat bang was vir die woorde van God van Israel, het oor die ontrouheid van die ballinge by my bymekaar gekom. Ek het geskok daar bly sit, tot die tyd van die aandoffer. Toe die tyd van die aandoffer aangebreek het, het ek met geskeurde klere opgestaan en my verootmoedig daar waar ek gesit het. Ek het op my knieë geval en my hande na die Here my God opgesteek. Ek het gebid, my God, ek is so skaam en verneder, ek kan nie na u kyk nie. Ons sondes is hoër as ons koppe en ons skuld reik tot aan die hemel. Van ons voorgeslagte af, tot nou toe, het ons al ons verskriklike oortredings skuldig gemaak. Dit is hoekom u ons konings en ons priesters uitgelewer het aan die mag van die heidense konings van die land. Net soos dit nou die geval is, het hulle ons doodgemaak, gevange geneem, beroof en verneder. Die Here ons God het nou vir 'n klein rukkie genade aan ons bewys, deur toe te laat dat sommige van ons 'n oorblyfsel oorleef het. Hy het in sy heilige plek vir ons 'n vaste plek gegee. So het God ons moed laat skep en ons vir 'n rukkie losgemaak van ons slawerny. Ons was slawe. Maar ons God het ons in sy troue liefde nie in ons slawerny vergeet nie. Hy het toegesien dat die koning van Persia ons goed behandel. Hy het ons vrygelaat sodat ons die tempel van ons God kan herbou en die bouvalle kon herstel. Hy het vir ons in Juda en Jerusalem 'n muur gegee om ons te beskerm. Wat kan ons nou hieroor sê, ons God? Ons het weer u bevele verontagsaam. U het ons deur u dienaars, die profete, duidelik beveel en gesê, die land wat julle sal inneem, sal onrein wees as gevolg van die verwerplike gewoontes van die inwoners van die land. Die land is van hoek tot kant gevul met hulle afskuwelike praktyke. Julle dogters mag nie met hulle seuns trou nie, en julle seuns nie met hulle dogters nie. Moenie hierdie volk se vrede en voorspoed bevorder nie. As julle onderneem om hierdie dinge nie te doen nie, sal julle 'n voorspoedige volk wees. Dit sal met julle goed gaan en julle sal 'n sterk volk wees. Julle sal die voorspoed wat die land oplewer geniet en dit sal vir ewig julle nageslag se erfenis wees. Maar nou word ons gestraf vir die sonde wat ons gedoen het en vir ons groot skuld. Ons straf is eintlik baie minder as wat ons verdien, want U ons God het sommige van ons as 'n oorblysel laat oorleef. Maar ons verbreek alweer U beveel met ons ondertrouwerij met mense wat hierdie afstootlike dinge doen. U gaan ons sekerlik in u woede vernietig, sodat selfs hierdie oorblysel dit nie sal oorleef nie. O Here, God van Israel, u is regverdig. Vandag is ons niks anders as 'n ontsnapte oorblysel wat voor u staan nie. Eindelijk durf nie een van ons in u teenwoordigheid kom staan as gevolg van ons skuld nie. Esra het voor die tempel van God op die grond geval en gehuil terwyl hy bid en hulle sondes bely. 'N Groot groep mans, vroue en kinders van Israel het saamgekom en hardop saam met hom gehuil. Sekanja, seun van Jegiel, en uit familie van Elam het gereageer en gesê, ons bely dat ons aan ons God ontrou was. Ons het met hierdie vreemde vroue van die land getrou. Maar daar is tog nog hoop vir Israel. Kom ons maak nou 'n verbond met ons God dat ons hierdie vroue en hulle kinders sal wegstuur. Ons sal u en die persone wat ons God se bevele respekteer se raad volg. Ons sal die raad gehoorsaam. Staan op. Die aangeleentheid is nou u verantwoordelikheid. Skep moed en doen wat u moet doen. Ons sal met u saamwerk. Esra het opgestaan en die leiers van die priesters en die leviete en die hele Israel 'n eed laat neem dat hulle sal doen wat hulle onderneem het. Hulle het toe die eed geneem. Die kinders kan uitgaan, 6 jaar en onder. Ja, is altyd lekker om te kinders so te sien uitloop.
met 'n glimlag en terug te kom met 'n groter glimlag. As ons sit, kom ons raak net stil. Kom ons raak net stil voor die Here. Dinge was bietjie demekaar nou. Kom ons raak net bewus, ons is voor 'n heilige, grootte God en ons is hier saam om hom te aanbid. Dit gaan oor hom, nie oor ons nie. Kom ons raak net rustig. Here, U is groot, U is heilig, U is almagtig. Ag Here, ons het hierdie passie by die kruis, U weet het, om dinge te laat goed loop, vlot loop, en dan gebeur die lewe, en dit herinner ons aan ons swakheid, dit herinner ons aan wie ons werklik is voor U, soos in die tyd van Esra. En ons bid nou, wil U met ons kom praat? Wil U die mure rondom ons harte deurbreek, Here? Wil U met die krag en heiligheid en almagtigheid ons harte aanraak? En Here, dat ons U sal sien, niet sal sien, mooi sal sien. Vermurwe ons harte, Here, en maak ons harte skoon, rein. En as dit U wil is, as dit binne U genade val, Here, dat ons U sal aanbid, soos wat dit U toekom. Hier is ons Here, spreek, ten spyte van die swakheid van die prediker, ten spyte van wat ook al gebeur het in ons lewe, of nog gaan gebeur, of dinge wat ons daal nacht al kan aftrek, rig nou ons dwalende gedagtes, Here, hou ons styf vas in die hand, en spreek, ons luister, ons bid in Jesus' naam. Amen. Ja, so die, voor ek by preek inval, die kersangdienst, die aand, is vir ons as gemeente. Die oggend, ons help ons bykie by ons thuis. So die oggend gaan daar wees, dus vir die ou mense hou, want hulle kinders en so is nie daar nie, en baie ons is alleen, so ons sal net so bykie liefde geef hulle. En dan die ene wat ons die kinders gaan kos en so voorgee, dit is, en presente gee, dit is die kruispunt wat Dion hulle is. Hulle het so traditie wat hulle een keer een jaar soen toe gaan, en is daar een derde poort, by die gereformeerde kerk daar, wat hulle so bykie help. So, maar net daar, dat julle weer is, nou nie, vir besoekers, het nie weet waar dit gaan nie. Goed, so ek is baie lief vir my ma, so wat ek nou gaan sê, moet julle dit in die licht sien. Maar my ma is een vrou, en vrou, as julle weet, hoe is julle. Ons mans, so, kyk het wat gebeur het, ek was eergister op die plaas, op Christiana, en daar had ek gesit, saam met my pa, my ma is in die hospitaal op Kimberley, en so, ek en hy het by die huis aangekom, het net so net voor skemer, en ons het toe, na die vrieskas toe gegaan, en ons het gesien, maar hier so is skaapchoppies, en hier so is wors, en ons het een maaltijd gehad. Ons het nie bekommerd gewees oor die brood, en is daar die braaibroodjies nou reg, of is daar groente. Ons het in ons oor een lekker driegang maaltijd gehad. En maar die kort en lang is, ons het toe die vleis uitgehaal, en ons het toe buiten gaan sit. En so, ek weet of julle, wie van julle weet, waar is Christiana nie, maar Bloemfontein en Kimberley is voorstede van Christiana. So dis daar, jy kan regtig ver sien, jy kan mooi sien en goed sien. So daar sit ons nou, en ons kyk na die sonsondergang. Nou die van julle wat nog een mooi sonsondergang beleef het nie, gaan nou vakansie op Christiana, dan gaan julle dit beleef. Jy kan die sonsondergang hou baie lank. Dit hou regtig lank, want jy kan ver sien. So hier sit ek in my pa toe, en ons kuier lekker, en ons gesels, en ons maak grappe, en ons waardeer die sonsondergang vir baie lank. En niemand plan nie, niemand kom roep ons en sê, die braaibroodjies is reg, braai nou nie, alles, ons is nou rustig, en toe die son nou, na so 2 of 3 uur, ek weet nie hoe lang gaan hy onder daar nie, maar toe hy nou uiteindelik onder is, toe begin ons vuur aansteek, en toe begin ons nou vleis maak. Maar ek sit toe daar, en ek wonder, toe terwyl ons nou daar sit, wonder ek nou eerstens, toe ek op laerskool was, toe ons gaan jag het. En die tweede ding wat ek toe daar sit en wonder is, maar wanneer laatst ek gekyk na sonsondergang? Wanneer laat ek net stil geword en God se skepping beleef, soos toe.
Ek weet nie waar is julle nie, maar as julle in die stad is, en as julle nog jonk is en paiement het om te betaal, dan gaan julle ook nou wonder hoeveel jaar terug ek gesit het en kyk het vir sonsondergang. Ons is besig, is het nie? Ons, as dinge wat ons gedagtes wegvat, van goed wat saak maak, ons gedagtes wegvat van dinge wat letterlik ons lewe kan verdiep en verryk en ons nader aan God kan bring. En dis wat Esra beleef het. Net baie erger. So Esra sit, lees ons, en hy kyk, nou hy is die gesant van die Here. So hy het sy oor by God, en sy mond is by die volk. En andersom, hy tree in vir die volk, hy hoor, hy ken die skrifte, hy ken die wette, hy weet wat God wil hê vir sy mense. En hy verstaan ietsie van God se plan, want God het dit aan hom openbaar, van sy verlossingsplan, ons gaan nou daarna kyk, maar hy verstaan iets daarvan, en hy sit, en ons lees, hy is so gefrustreerd, dat hy sy klere skeer, dat hy sy baard uittrek, dat hy sy hare uit sy kop uittrek, van gefrustreerdheid, van hartseerheid, van kwaad wees. Daar staan uit net, letterlik staan uit net gesit en kyk. Want hy is moedeloos. Want hy het geweet, die volk se sondes het gemaak dat daar 'n wig kom tussen hom, tussen God en sy kinders. Daar was 'n skeiding wat ingekom het en dit het hom gepla. Dit het hom met angst vervul. Lees ons. Dit het hom met angst vervul. Hy het daar gesit van die oggend af vroeg. Hulle het so, as het oggendskemer is, het die priesters al daar gewees. En dan, wat hy hier vertel het van die aandmiddagwaak, die aandwaak, dit is die 3 uur. So 3 uur se kant het die aandoffers begin, die aandaanbidding begin. So hy het van vroeg af tot die middag 3 uur. Het hy gesit en was hy in die toestand van skok, toestand van intree voor God, toestand van verslaandheid, was Esra. Wanneer laas was jy so voor die Here, oor jou sondes? Wanneer laas was jy so voor die Here oor jou familie se toestand of jou, wanneer laas? Maar om te verduidelik, om te verstaan wat in Esra aangegaan het, ek het 'n kort videoetjie gemaak, net om bietjie te illustreer, om ons te help. Ek mis my mic. So, aan die begin het God gemaak, en ons het kennis van hom gehad, so ons het niks van sy openbaring nodig gehad nie, ons kom hom vol aanbid, dis wie hy is, ons kon hom aanbid, en daar was niks tussen ons en hom, maar toe kom die sonde, en Adam en Eva was sondig, en die Bybel leer ons kon glad nie meer, by God uitkom nie. Ons kon hom nie meer aanbid nie, want die sonde het 'n skeiding gebring tussen ons en God. En dit was verskriklik. So die ware openbaring van God, die ware kennis van God het verlore gegaan, of het was moontlik dat het verlore gaan. En God besluit toe, hy gaan, want dis wie hy is, hy wil hê kinders moet hom aanbid, hy wil hê mense moet hom lief hê en hy wil hê mense moet hom aanbid. En God besluit toe, hy gaan 'n groep ouens kies, en uit daai groep ouens, tussen al die volkere, gaan hy wie hy is openbaar aan hulle. Hy kies vir Noag, Abraham, Dawid en die tempeldiens en alles, en uiteindelik is dit dan Israel, die volk wat hy kies, tussen al hierdie volkere uit om hom te openbaar. So in die Ou Testament, dis nou die eerste klomp boeke in die Bybel, voor jy Matteus kry, lees ons dat die wêreld moes tempel toe kom, en God het daar wette gegee, soos is na binne gerig, so van buite af binne toe, die hele wêreld is so ingekleer, maar Nuwe Testament sien ons, draai dit om, dat het van binne af buite toe is, so God stuur, die mense nou uit in die Nuwe Testament, en die Ou Testament was, alles moet na hom toe gaan, so die kern moes suiwer bly, die kern moes suiwer bly, want dit was vir God bitter, bitter, bitter belangrik. So hy gee vir Esra en
al die ouens voor hom, gee hy reels, hy gee goeders, sodat mense hom kan aanbid in waarheid en in gees. En so tussen al die volkere kies God vir hom Israel om te openbaar, sodat mense hom kan aanbid. Maar toe kom Jesus, en na Jesus se tyd sien ons, het daai genade oopgegaan. En daar is die opdrag nou, volke, tale, stamme en nasies. En selfs aan die einde, Openbaring 5 vers 9, sien ons, gaan ons voor die regterstoel staan, kom en uit volke, tale, stamme en nasies, want deur die kruis, soos Lisa so mooi gebid het, ons is een in hom. Ons kan waarlik aanbid in hom, want hy het gesterf hiervoor. Hy het gesterf hiervoor. In die tempel was daar voorhangsel, en daai ding is geskeur. Hy voorhangsel het gesê, net seker ons kan inkom, net die hoofpriesters en net die goeters, en dit het geskeur, daar aan die kruis. Hoekom? Want die prys is betaal. Al die wette, al die ander goeters, wat voor die kruis was, het Christus saamgevat in hom. En die genade is gegooi, opgegooi. En waar in die Ou Testament allemaal moet van ver af kom, en daar was reels gewees, hoe die ouwens kan deel word van Godse volk, reels gewees, al die goeders, het God het nou omgedraai en sê, gaan, jylle is nou die tempels, jylle moet nou uitgaan, jylle moet nou dinge doen. So Ezra leef in die tyd voor die kruis. Ezra leef in die tyd. En wat die ouwens gedoen het was, Mark, ek kan maar net so hou, dankie. So wat die ouwens nou gedoen het was, hulle het nou gegaan, en hulle het met die volkere buite Godse openbaringslijn, het hulle gaan trou. En hulle het dinge, hulle praktyke gevat. So jy kan self indink, Godse plan was verlossing. Godse plan was om die wereld recht te kry vir die kruis. Om die wereld recht te kry op 'n plek te kry, waar die wereld sal verstaan wat Jesus doen. Wat Jesus kom doen het. En wat hier gebeur het is, met hulle wat met die ander heidene nasies begin trou, en so, wat hier gebeur het is, dat die lijn nou helemaal dof raak. En dat Godse openbaringslijn, Godse verlossingsplan in die wiele gryf. So wanneer ons hier lees dat Ezra sy baard uittrek en dat Ezra sy hare uittrek en dat Ezra sit en hy kan het nie glo nie, dan is het omdat hy besef, sy volk wat hy so lief is voor, het gaan staan tussen God en sy verlossingsplan. En Ezra weet wat gebeur met ouwens wat tussen God en sy verlossingsplan staan. Hy weet van Farao en sy leer wat in die see doodgemaak is. Hy weet van volkere wat helemaal verwoes is, omdat hulle tussen God en sy kinders gestaan het. Hy weet selfs van die Levite, as jy kyk na die Koragiete en die ouwens wat nou groot name is, as jy nie weet wie hulle is nie, gaan lees bykie psalms, hulle van die, wat tussen God gestaan het, en hoe God wil gehad, dat die tempeldienst en so moes wees, wat eindelijk dan tussen God en verlossing gestaan het vir sy kinders, God het ons verwoes, doodgemaak, net so, hoekom? Want Godse plan was, volke, tale, stamme en nasies moet tot bekering kom. Godse plan was, sy genade moet bekend word aan die hele wereld. Godse plan was, van die begin af, waar moet geen grense wees. Godse plan, dit was Godse plan. As selfs jy psalms gaan lees, ek dink is psalm 88, wat dit vertel, volkere, wat nie Israel is nie, word genoem Israel. Heidene nasies. Hoekom? Want dit was van die begin af Godse verlossingsplan. Want hy wil hoop bring, hy wil herstel bring, hy wil genesing bring. En hier kom die ouwens, en hulle sê, daai tyd nie soos ons gewerk, jy sien een ou meisie, en sy is mooi, en jy sleep 'n bietjie vlerk by haar, en jy bring vir haar rosies, en julle trou nie, nee, daar het so gewerk, pa en ma besluit, julle trou, en julle trou. So wat hier gebeur het, is pa en ma besluit, luister, hierdie heidene nasie, sy kind is gaan ek laat trou. Ek gaan my een, ons lees die kenners daai tyd, Bybelskenners sê, hulle, as jy bietjie gaan navorsing doen,
Van die mans het hulle vrouwens gelos vir die heiden vrouwens van hulle het tweede of derde vrouwens ingeneem. So dit was regtig alles teen Godse plan, teen Godse wil, want vir God is die huwelik heilig. Liefde is heilig en hy wil nie dit besoedel word nie, maar daar is iets groters agter dit. In daardie tyd was het so gewees, as jy diplomatische betrekkinge het, dan, en jy is bang vir 'n ander volk, dan trou die koning, trou met een van die prinsesse, van die ander koning, vyandse koning. Hoekom? Want jy gaan nie sommer jou kind se man doodmaak. Jy gaan nie sommer doen. En wat hierdie ouens nou gedoen het, die Israeliete, hulle was hier, tussen al hierdie heidene nasies, hulle was bekommerd oor hulle voorspoed, hulle was bekommerd oor hulle veiligheid, en wat doen hulle? Terwille van diplomatische betrekking, kies hulle teen God. Terwille van veiligheid, terwille van dinge buite Godse wil om, kies hulle teen God. Met ander woorde, hulle wys met hulle lewe, wys hulle, God kan jy nie vertrou nie. Hulle wys met hulle lewe, God is nie die sentrale ding waarom hulle lewe draai nie. So wanneer ons hierdie lees, dan is dit baie dieper. Dat is baie meer dinge wat op die spel is hierso, as bloot, jy trou nou met die heide nasie se vrou of se man. En ek weet, traditioneel is vooral in ons, in Suid-Afrika, in ons gereformeerde lyne, word die gesê dat ons is gereformeerd, maar binnen dit, een klein groepie van dit word sê dat hier praat, nou jy mag nie met die ander volk trou nie, dis nie wat die aangaan nie. Jy vat bykie vers, hier gaan het oor, wie stel jou vertroue ten diepste? Wees dit, jy stel jou vertroue op God? Is het heilig? Is jou lewe, draai dit rondom God, of nie? En nie, hier sal dit nie daar gegaan nie. Hier is nie daar gegaan nie. So, diplomatische betrekkinge was vir alles, God was tweede. En Ezra kom en hy bid, hy is in trane, hy is hartseer, die tempel word skaar aangedoen, hulle is besig om die tempel te bou, maar dit gaan niks beteken nie. Die mure wat gaan staan, Jerusalem wat gaan opgebou word, dit gaan niks beteken as hulle aangaan soos hulle nou aangaan. En so as Jesus dan kom, dan gaan die ouens nie dit verstaan nie, hulle gaan nie reg wees vir daai kruis nie. En dis 'n krisis. Dis 'n krisis. John Piper sê, alles wat 'n Christen doen, alles wat 'n kerk doen, alles waarom sending draai, gaan om aanbidding. Ons wil meer en meer mense lei om te kom by ware aanbidding. Dis waar het gaan, dis waar het by kruis ook gaan. Dis hoekom ons so ongelukkig was toe die krag nie werk, want ons wil geen struikelblok hê, laat ouens nie kom en aanbid nie. Ons is intentioneel met ons liedjies, is nie net lekker liedjies wat ons vat en sing nie. Ons dink hier oor, ons bid hier oor. Ons dink oor ons preke, ons doen eksegese, ons vra wat gaan aan ons. Ons het ons oor by die stad hoekom. Want ons wil hê die man van die straat af moet kan kom en kan aanbid. Ons wil hê met God ervaar. Bob Kaufling sê, aanbidding is, wanneer iets aanbid, is dit omdat jy in verwondering staan, voor iemand wat werd is, om in verwondering voor te staan. Hy is die waardige een, sê Bob Kaufman. En is dit nie so nie? Wat hier by Ezra se tyd was dit nie so nie. Hulle het nie gestaan en dan aanbidding voor hierdie, hulle het nie in verwondering gestaan voor God nie. Hulle wêreld om hulle was dit gewees wat hulle in verwondering na staan het. Hulle wêreld om hulle besigheid, hulle veiligheid, al hierdie goeders was dit waarop hulle gefokus het en die fokus was van God af. Die fokus was van God af. Die tempel was nie gebou nie want hulle het ander dinge gedoen. Die mense kon nie meer kom van ver af en hulle kon nie meer God, Yahweh, ervaar soos wat hy wil hê, hy moet ervaar word. Proselyte was nie meer gemaak nie, want daar was niks. Fisies en geestelik was dit 'n gemors. Was dit 'n gemors. Want jy sien, sonde
misplaaste vertrouwen, als je op iets anders begint vertrouwen als jouw skepper, steel jouw aanbidding. Het steel jouw aanbidding. Want op baie oomblik sê jy, Here, hierdie ding is groter, aansluiting my verlede week se preek, hierdie ding is groter as jy in my lewe. Here, ek het meer ontzag vir hierdie persoon wat my lewe kan neem as vir u. Here, ek het meer ontzag vir die politieke klimaat as vir u. Here, ek leef in vrees, want ek vrees u nie meer as dit nie. Sien julle, dit steel om God te sien as hierdie groot, heilige wese. Die een wat waardig is om aanbid te word. Die een wat waardig is om voor te val. Want ek is klein, ek is swak, ek is sondig. En het steel jou om Godse genade te proe. Steel jou daarvan. Maar as hoop, Ezra sê die volgende woord, hy sê, Here, u moes ons verwoes het. U moes ons verwoes het. En God het reg gehad om hulle te verwoes. En as jy gaan kyk na jou lewe, gaan jy ook eerlik, en as jy eerlik is, dan kan jy ook eerlik sê, Here, u het die reg om my dood te maak. Nou, die reg om my vir altyd in die hel te gooi. Maar hy sê, Ezra sê hierso, Here, die handel met ons nie na ons ongeregtigheid, is een vertaling, sê dit so mooi, ek dink sê ou vertaling, die handel nie met ons na ons ongeregtigheid, die Nieuwe Testament sê dit ook, hoekom nie? Want God het na ons ongeregtigheid gehandel met Christus daar aan die kruis. Ons ongeregtigheid het hy op hom geplaas, en hy het daar gestraf, en hy het hom daar verwoes, hy het hom daar gebreek, sodat ons een met hom kan wees, sodat ons tempels kan wees, sodat ons in verwondering voor hom kan staan en sê, Here, ek verdien dit nie, maar Here, u het vir my gegee, dis genade op genade, Here, ek verstaan, ek glo, u het my sonde weggevat, Here, ek glo, ten spyte van my klein geloof, ten spyte van my swak geloof, glo ek, u is my God, u is die een in beheer, u is die een wat vir my lewe gee, u is die een wat vir my hoop gee, u is die een wat waardig is om aanbid te word, want ek verdien om aan die kruis te wees, maar u handel nie na my ongeregtigheid nie. U gee vir my hoop en genade en redding waar ek dood verdien. Johannes Calvin. Jy weet, van die ouwens aanbid hom en ander ouwens hou niks van hom nie. Maar Johannes Calvin het 'n waarding gesê. En wat hy gesê het is, wanneer ons werk, is ons bezig met aanbidding. Wanneer ons werk, is ons bezig met aanbidding. Wanneer ons sport doen, is ons bezig met aanbidding. Wanneer Stefan dromme speel en Marcus gitaar speel, hulle leef hulle gawe uit, is hulle bezig met aanbidding. Hulle is bezig om God te dien. Hulle is bezig om dit wie hulle is, in diens van God te stel. Hoekom? Want hulle is tempels. En elke van ons, waar ons ook al is in ons werk, en wat so werk God ook al vir ons gegee het, is ons bezig. Of ons nou studente is, dalk ook. Maar ons is bezig as tempels van die Here. En mense kan kom, en hulle kan of deur ons God raak sien, of ons lewens kan so wees dat hulle glad nie God sien. Ons lewens kan ook meer geïdentifiseer word as die ouens, die volkere daar buite. Maar ek wil die volgende stelling maak is as jy werklik genade proe, as jy werklik weet hoe groot jou sonde is voor die Here, as jy werklik weet hoe groot God is en wat hy gedoen het vir jou daar aan die kruis, al is dit net 'n mosterdsaadjie grootte van dit ervaar en proe, dan wil ek die standpunt maak dat ergens langs die pad gaan jy begin lig straal.
ergens langs die pad, binnen al jou fouten wat je maakt, binnen al die dingen wat je verkeerd sê, binnen al jou sondes wat je daar ook doen, gaan je licht begin straal, gaan je begin sout wees, want jy gaan in verwondering staan voor God, en je gaat die kan keer nie. Je gaat die kan keer nie. Maar je ziet wat gebeur is, ons is so vastgevang in ander dinge, dat ons nie stil raak, die sonsondergang beleef, en beleef God is steeds bezig met my nie. En God was nog al die jare bezig, van Esther af, tot bij die kruis. 2000 jaar daarna, hier in Pretoria, is hy bezig met sy verlossingsplan. Het hy al hierdie goed bij elkaar gebring, zodat jij kan hoor, dat is verlossing vir jou. Ek het jou nie gelos nie. Hoe groot is dit nie? Hoe groot is dit nie? Want jy sien, jy alleen, as jy dit besef en jy kom staan langs nog een Christen, gaan het een groot verskil maak, want wat in Esdra gebeur het, een van die ouwens het gesien, en hy het gesien Esdra is tikkend voor die Here, en hy kom sit langs hom, en hy het gevra wat gaan aan, en Esdra het vertel, en hy het tot bekering gekom, en hy het vir die volk gaan sê, luister, dit is die fout, en hy het teruggekom, en hy het vir Esdra gesê, maar wat moet ons doen? En daar het hulle vrouwens gelos, dat hulle hoop, symbolies, teruggestel op God, en die verlossingsplan kon aangaan. Want hulle het genade geproe, hulle het God gesien as die groot, groot, heilige wese. Ja, dit het maande gevat om alles te doen. En ons lees, Esther en hierdie ou het die volk gaan besoek, by hulle huis en gehelp met die vertroue teruggeplaas in Godse hand. En het begin by een ou, wat langs Esther gaan sit, en wat sien, God is bezig. Ons het lang gesukkel om hier by 60 deur te breek, en ons het nie leiers gehad wat opstaan en dinge doen nie, en dinge was regtig moedeloos, en ek was moedeloos. En julle ken my, ek sukkel om vir ouens te sê, julle maak droog, of ek sukkel met dit, want ek wil net die ouens seer maak nie. En een dag het ek hier so'n bietjie van 'n tantrum gegooi. Ek is nou nog skaam daaroor. Maar die leiers het dit gesien. En van toe af het dit 'n sneeubal gemaak. En op die oomblik is daar ouens wat tot bekering kom. Op die oomblik is daar disippelskapgroepe wat weer aan die gang is. Op die oomblik is daar ouens wat sê, wow, dis mooi, dis groot. Oomlik is daar ouwens wat sien, maar God die Heilige Gees is bezig om te werk. Oomlik is daar ouwens wat sê, maar ek wil wys na die kruis. Ek wil dit waar maak. En my vraag is, nie net in die werksplek daar buiten, nie net in die praktijk daar buiten, nie net in jou verhouding daar buiten, maar wat is jou aandeel hier by die kruis? En as jy nie by die kruis is nie, by die gemeente waar God jou geplaas is, die kruis vir jou is, gaan soek een plek waar die woord reg en sy verkondig word, gaan soek een plek waar jy God die Heilige Gees ervaar, gaan soek een plek wat ernstig is oor die Bybel, oor die woord, en gaan skakel in, en gaan staan langs manne wat by God staan, en wat ernstig is, en wat in as, sak en as sit, oor wat aangaan met die geestestoestand. Gaan staan langs hulle, en gaan help hulle, en bou, want ons is geroep om tempels te wees, ons is geroep om uit te gaan, ons is geroep om mense wat nog nie aanbid nie te laat aanbid. Het jy hulle gaan Moldova toe, stuur hulle hierdie volgende week uit, as die Here se wil is. Hoe kon dit gebeur, as daar nie groep ouwens was, wat vir hulle bid, en wat saamkom, en wat sê, ons is ernstig, dat die volke tale, stamme en nasies moet hoor, daar is genade, daar is hoop, en daar is redding nie. Hoe kon dit gebeur? So as jy nie ergens ingeskakel, skakel in, ek weet ons jong ouwens is het moeilik, ek weet het,
Ek weet, jy wil nie verbind wees met niks nie. Ek weet het. Maar gaan lees Esra 9. En kyk wat 'n groot verskil jy kan maak. Kyk wat 'n groot verskil jy kan maak. Pretoria het doop nodig. En as ons 'n sterk lig kan skyn, as ons kan begin kerke, dink dit in, as ons kan begin kerke plant, wat genesing bring, dink hoe gaan Pretoria lyk oor 'n paar jaar? Hè? Dink hoeveel, as daar 7 of 8 gemeentes is wat sterk staan en wat elkeen sendelinge uitstuur, hoe gaan die land begin lyk? Hoe gaan die wêreld begin lyk? Ons kan. En het begin klein. Begin by gebed. Begin deur die oë wat oop is. Vir die broer langs jou of die suster langs jou wat seer het. Wat stikkend is. Begin by jy wat langs hom gaan sit op die ashoop. En saam met hom bid. Begin by jou. So hoe lyk jou lewe? As jy 'n tempel, doen jy waarvoor jy geroep is? Of staan jy teen dit? Hoe lyk dit? Jy kan nie al twee wees. Jy kan nie al twee wees. So ons ek weet ons wil nie hoor ons is sondig en ek weet dit. Ek weet ons wil nie hoor ons moet reg maak nie. Maar ek vra vir jouself, gaan sit en gaan worstel met die Here. Vir jouself, as jy nog nooit 'n Esra oomblik gehad het nie, gaan worstel met die Here, dat jy Esra oomblik kan kry. Want as jy nie Esra oomblik het, as jy nie 'n oomblik het waar jy weet, Here, ek verdien nie genade nie. As jy nie oomblik het waar jy sê, Here, ek is sondig, ek het genade nodig, Here, kom my, soos Paulus, ek ellendige sondaar mens, wie sal my red van die mens wat ek geword het? Paulus! As jy nog nie daar is nie, hoe gaan jy weet, hoe gaan jy bly wees oor die kruis in jou lewe? Hoe gaan jy verstaan, daar's genade vir my? Hoe gaan jy opgewonde raak om te sien iemand begin hoop kry? Wees oor ou wat hom bekeer. As jou hart op 'n ander plek is, as jy nie tempel is. Ek het daar gesit langs my pa en ek het hartseer gewees. Ek was bly, ek het lekker gelag saam met hom. Ek wil hom wys ek is hartseer nie, maar ek was hartseer. Omdat ek besef het ek is besig om die lewe te mis. Ek is te besig. Jy het 'n geestelike pa. Ons Abba Vader, ons God. Gaan sit langs hom. Voor het te laat is. Gaan sit langs hom en kyk na sy werke. Kyk na wat hy gee. Kyk na die genade wat hy vir jou het. Onverdiend. Kyk wie die kruis raak. Kom ons vat hande en kom ons wees lig in 'n donker, donker, seer wêreld. Kom ons doen dit. Nergens in die Bybel is daar gevra hoeveel getalle is julle nie. Hulle het wel gevra, waar is jou hart? Waar is jou hart? Vra net so,
Maar ek sal stil word en net vra wat wil God die Heilige Gees vir jou sê. Daarna sal ek gebed doen. Grote God. Hy Here, U is, U openbaar U self as die transcendente immanente, die God wat ons verstand nooit kan bykom. Maar U openbaar U self ook as 'n hen, wat ek kykens wil versaam. U openbaar U self as ons Vader. Openbaar jezelf als een wat ons met ons werk niet naar ons ongerechtigheden. Here, na so baie ons, U weet meer als ons, beter als ons, hoe diep het is. Ach Here, ons weet onszelf is niet die lig nie, hier is die lig wat skyn. En hier is die lig wat deur ons skyn. Ons het goeders in plek om hierdie lig te keer. Baie keer is het doelbewus, ander keer is het onbewuslik. En ons kom nou vanoggend na U toe, en sê, Here, vat het weg. Want skyn wil ons skyn. Here, vat het weg, want ons weet, ons verdien die dood. En as U met ons handel wat ons verdien, Here, dan is dit ewigheidse pyn wat ons verdien. Maar U is anders. U roep ons by die naam. En ten spyte van ons sondelas sê U vir ons, Jy is kostelik in my oë, Jy is hoog geag. Ten spyte van ons swakhede sê U vir ons, Julle is 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, om te verkondig die deugde van 'n groot, groot, heilige wees. Ja, Vader, ons verdien nie om langs U te sit nie. Ons verdien nie om na U skepping te kyk nie. Ons verdien nie om te ervaar dat U lief is vir ons en dat U genade het nie, Here. Ons verdien dit nie om net die genot om by U te wees te ervaar nie, maar U gee dit vir ons. U gee dit vir ons en ons wil bid, baie van ons het dit nog nie ervaar, die genot om by U te wees nie. Baie van ons het nog nie ervaar die genot om van ons skuld lasvry te wees nie, Here, maar gee dit vir ons. Leer vir ons wat dit beteken. Leer ons lewe, Here. Want hierdie lewe is kort. Hierdie lewe is kort en jaar na jaar gaan ons in en gaan uit en jaar na jaar kyk ons terug en besef, dit was gemors. Ons kom dan na U toe en ons sê, jammer Here. Jammer daaroor. Laat ons lig skyn. Laat ons die wêreld vertel van 'n koning, 'n heerser, 'n skepper, 'n Vader, 'n God wat in beheer is. En hier is ons Here, gebruik ons. Gebruik ons by ons huise. As mans, maak ons mans vir ons vrouens. Manne wat U ken. Manne wat genesing bring. Manne wat hoop bring. Here, maak ons vrouens wat U is by ons huise. Maak ons vrouens wat liefde en genade uitstraal. Warm te bring, want dis wie U is. In ons werksplek gee dat ons dinge so sal doen, dat daar geregtigheid geskied, Here. Laat ons dinge so doen, besigheid so doen. Laat mense kan kyk en sê, wow, hier is iets anders. Meer en meer werk, meer en meer hoop. Meer en meer stukkies
geregtigheid in een land waar ongeregtigheid mode is. Hier is ons Here. Ons kies vandag om op U te vertrou. Ons kies vandag om in verwondering te staan. Al lyk die wereld stikkend, al lyk die wereld hooploos, by U en by U alleen is hoop. Draai ons, draai dinge, bring genesing. U stad, U land, U wereld het dit nodig. Hier is ons Here. U sout, U lig, U koninklike priesterdom. Hier is ons in die diens. Stuur ons, gebruik ons, lei ons. In Jesus' naam. Amen.